Ek onthou, ek was seker so 5 jaar oud gewees, miskien 6. Toe gaan ons na 'n baie deftige bruilof. Dit was my eerste deftige bruilof ooit. So, ek het deeltemal met groot oë na alles gekyk, want ek het nie mooi geweet wat aangaan. Ek sien al hierdie messe en virke en lappies en goed hier op die tafel en probeer uitvis wat hier aangaan, maar ek besef hierdie is nogal 'n affaire. En is nogal 'n voorreg vir 'n kind van daai ouderdom om na so 'n deftige bruilof uitgenooi te gewees het. So, ek onthou ons kom nou aan en ons sit, ek en my drie broers sit daar so, ons is na, van die oudste tot die jongste, ons maar net so 'n bietjie oor die 4 jaar uit mekaar uit, so ons is na mekaar in ouderdom en in ervaring, is dit al ons almal se eerste ervaring in die geval. En weet jy, ek sit so en kyk, ons probeer al na lekker netjies uit en so wat hulle daar op die tafel het, en ek sien die so mooi gekrulde, witterige, lekkerkie. My broers natuurlik vra my, wat is dit? Ek tot vandag toe wonder ek nou, hoekom het hulle gedink ek sou weet? Maar ek sê nee, laat ons kyk, jy weet, en ek sit dit in my mond. Dis lekker, sê ek vir hulle. Natuurlik, my broer net ouer as ek, hy is altyd een wat lief is vir dingetjies uitprobeer, maar spring hy in en eet het ook, en ek dink hy het ook dieselfde as ek reaksies ek gehad, lekker, en toe die ander het, en natuurlijk, toe is hulle absoluut teleurgesteld in die effect, want het was botter, en ek wou nie erken dat ouwens, ek is jammer, maar dit is net een klont botter hierdie, so toe is hulle kwaad vir my dat ek nou die hulle nou hierdie ding laat eet het, maar natuurlijk het ek baie lekker gekry, want ek wou nie alleen die verleentheid slik nie, en ek het slim gespeel dat ek hulle ook gekry het om te byt aan die story. So dit is een klein verhaalkie van my jeugjare wat ek nog altyd onthou.